Goeiemôre en baie welkom vanoggend by AGS Brandpunt se livestream diens. Ek is Christen. Goeiemôre en ek is live. Ons wil jy asseblief uitnooi dat as jy via Facebook kyk, dat jy na die comment section toe gaan, dat weet ons wie jy is en van waar af jy kyk en gaan ook na jou share button toe en gaan host 'n watch party. Clive, ek dink elke liewe een vanoggend se grootste begeerte is net om uit lockdown uit te kom. Maar behalwe dit, wat is jou groot begeerte? Lekker vet steakbier. Dit is seker 'n steak wat jy nie self gemaak het nie. Behalwe hierdie groot begeerte en om uit lockdown uit te kom, is daar nog 'n begeerte groter as dit. En Pastoor Charl gaan vanoggend met ons deel. Wat is die grootste begeerte van 'n mens? Geniet die diens saam met ons vandag. Knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you I freely live, my life to you, oh God, I give, and I stand before you, God. I lift my voice 'cause you set me free. So I shout out your name, from the rooftops I proclaim that I am yours, I am yours. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees, to share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name, from the rooftops I proclaim that I am yours, I am yours. All that I am, I place into your loving hands, and I am yours. Son, the everlasting God, the everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. Shout out your name, from the rooftops I proclaim that I am yours, I am yours. All that I have, I place into your loving hands, and I am yours. I proclaim that I am yours, I
Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuuroond van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuuroond van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek wil gereed wees, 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 ek wil gereed wees as Jesus kom. As Jesus kom. Ek wil gereed wees, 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 ek wil gereed wees as Jesus kom. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuuroond van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuuroond van U heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Goeiemôre. Ek so bly om vanmôre met jou te kan kom praat in jou huis, net daar waar jy sit. En sommer nou wil ek vir jou vra, gaan vinnig
en gaan sommer op Facebook en maak 'n watch party en nooi sommer al jou vriende om gou saam met jou hierdie boodskap te kyk, of selfs op ons YouTube kanaal van AGS Brandpunt, gaan sommer daar en dan gaan sê vir die mense, hulle moet vinnig kyk, want ek glo hierdie woord gaan jou vandag bemoedig, hierdie woord gaan jou stig, hierdie woord gaan jou optel, hierdie woord gaan jou moed gee vir môre, hierdie woord gaan maak dat jy kan sien vir wat voor lê, en dis wat God se hart is. Nou wil ek begin met 'n vraag, en die tema van vandag se boodskap is, wat elke Christen graag wil hê. Wat elke Christen graag wil hê. Nou kan ek vir jou sê, in my lewe, sal ek nogal daarvan hou, as ek en my vrou, my kinders, een van my goed op my bucket list, in die fisiese sal wees, om Israel toe te gaan, en daar te gaan loop, waar Jesus geloop het, en op die stofstrate van Jerusalem te loop, en daar rond te stap, na die dooie see te gaan, en al daai goed te sien, en daai besienswaardighede is daar te sien. Dit sal nogal iets wees, wat vir my wonderlik sal wees. Maar dis fisies. En elke ou kan dalk fisies iets anders sê wat hy graag wil hê. Party ouens kan sê, ja, ek sal nie daar omgee om 'n nuwe kar te kry of 'n nuwe huis. En al hierdie goed is goed en al hierdie goed is mooi. Maar die vraag wat ek vanmôre vra is wat elke Christen eintlik geestelik wil hê. Nou baie ouens sal vir my sê, ja, Charl, ek sal daarvan hou as ek vir blindes kan bid en hulle kan sien, vir dowes kan bid en hulle kan hoor, en vir verlamdes kan bid en hulle kan opstaan en selfs dooies kan opwek. Nou ek wil sê, in Christus Jesus is dit al reeds vir ons almal gegee. En dit is al vir ons almal moontlik, maar so het ons almal maar goed in ons harte, en goed wat ons begeer, en goed wat ons graag wil sien, wat moet gebeur elke dag. Maar daar is baie goed wat ek en jy kan begeer, maar op die einde van die dag, wat ek sê, wat elke Christen begeer, is so belangrik, maar as een ding wat die belangrikste is, en ek wil vandag oor daai een ding praat. As ons gaan kyk in Eksodus 33, vers 13, dan sê die woord van die Here, as ek dan nou genade in die oë gevind het, maak my dan tog u weer bekend, dat ek u kan ken, sodat ek genade in u oë kan vind, en bedink tog dat hierdie nasies u volk is. Nou hoor wat sê hy begin, hy sê, Here, maak tog aan my u weer bekend, maak vir my u weer bekend. Moses wil so graag God se weer verstaan. Nou wil ek vanmôre sê, dat as daar een ding is wat ek ook graag wil weet, is dit God se weer in my lewe elke dag. Dis meer belangrik as enige kar, enige huis, enige iets anders, as wat God se weer. En Moses het dit verstaan, maar Moses het ook verstaan, die enigste manier hoe ek dit kan kry, die enigste manier hoe ek by daai plek in my lewe kan kom, is as ek Jesus sien, of as ek God sien. En as ons Eksodus 33 vers 22 sien, dan sê die woord, en as my heerlikheid verbygaan, sal ek jou in 'n skeur van die rots stel, en jou met my hand oordek, totdat ek verbygegaan het. Nou dit was Moses se begeerte. Moses wou so graag nader aan God kom, dat die Here sê, goed Moses, ek gaan hierdie begeerte wat jy het, dit wat jy graag wil hê, gaan ek vir jou tot vervulling bring, maar die manier hoe ek tot vervulling gebring, is, ek gaan verbystap, en as ek verbystap, gaan ek jou oë bedek. En as ek jou oë bedek, dan sal jy my van agteraf sien. Dis die naaste wat Moses aan God kon kom. Dis die naaste. Nou dink net vir 'n oomblik daaraan, dat Moses het so behoefte gehad om God te sien. Want hy het geweet, as hy God sien, dan gaan hy sy weë ken. Dis soos ek en jy. As ons vriende het, en ons familie het, dan wil ek vir jou sê, ek en vriende en familie, hoe meer ek in hulle teenwoordigheid spandeer, hoe beter ken ek hulle. Ek ken nie net hulle weë nie, ek ken hulle van aangesig tot aangesig, en ek ken ook hulle motiewe. Dis hoe jy iemand leer ken, as jy in verhouding staan. En dit was eintlik Moses se hart. Moses wou God leer ken het in sy diepste wese, maar hy het geweet, hy moet hom sien, van aangesig tot aangesig. Maar daar was 'n beperking. Net soos ons nou beperkingsaankondigings het. Daar's aankondiging, beperkings. Die president het hierdie week het hy aankondiging gemaak van beperkings, en toe sit hy so mooi maskertjie op sy gesig, en terwyl hy die maskertjie op sy gesig sê hy, sekere beperkings, sekere besighede gaan mag begin, en ander besighede nie. En almal het angstig geluister. Is ek nie dalk die een wat nou mag begin werk nie? Daar was beperkings. Net so was daar beperkings gewees met Moses. Net so was daar beperkings gewees met Moses, dat
Hy kon wel God sien, maar hy kon nie God van aangesig tot aangesig sien nie. Want die woord sê, as jy God van aangesig tot aangesig sien, sal jy sterf in die Ou Testament. Maar Jesus het daai beperking kom wegneem. Jesus het daai beperking totaal en al kom wegneem. En ons sien dit in die woord van die Here. Jesus het dit kom doen. Jesus het al die beperkings weggeneem. Elke beperking het Jesus weggeneem. En as ons gaan kyk in Johannes 14:7, dan sê, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Omdat ons Jesus gesien het, het ek en jy die Vader gesien. Nou dis wonderlik. Nou baie mense sê ek wil die Vader sien. Sê ek wel, hoe meer jy tyd saam met Jesus spandeer in sy teenwoordigheid, hoe meer gaan jy die Vader sien. As ons kyk na Lukas 10 vers 39 sê, en sy het 'n suster gehad met die naam van Maria. Dit was nou Martha en Maria. En Maria het 'n suster gehad met die naam van Maria. Die het aan die voete van Jesus gesit en na sy woorde geluister. Ek wil vandag sê, as jy aan die voete van Jesus sit, dan gaan jy sy woorde hoor, dan gaan jy sy hart hoor, dan gaan jy sy begeerte hoor, en in hierdie tyd is dit die belangrikste ding wat ek en jy kan doen, is om aan Jesus se voete te gaan sit. En as ons aan Jesus se voete sit, dan gaan ons die hartklop van die Vader hoor. Ons gaan elke hartklop van die Vader hoor, en elke klop sal sê, hy is lief vir jou, en hy is lief vir my. Dis Jesus se hart, dis God die Vader se hart. En dit het Dawid ook verstaan, en dit het Moses ook verstaan. En as ons kyk na Moses, in Psalm 103 vers 7 sê, hy het aan Moses sy weë bekend gemaak, aan die kinders van Israel sy dade. Hy het aan Moses, hoor mooi, hy het aan Moses sy hartsbegeertes bekend gemaak. Hy het vir Moses sê, Moses, ek sal my intensies van wat ek doen aan jou bekend maak. Nou dis, as jy tyd met iemand spandeer, dis as jy op 'n plek kom, dat jy regtig waar iemand sien van aangesig tot aangesig. En as ek en jy dit gaan begin doen, dan gaan ons ook begin verstaan hoe groot is God se weë. God se weë, God se denke is baie groter as my weë en jou weë. In 1 Korintiërs 2 vers 16 sê, want wie het die sin van die Here geken, dat hy hom sou onderrig? Maar ons het die sin van Christus. Daai woord vir sin in die nuwe lewende vertaling sê, wie kan verstaan wat die Here dink? Wie kan verstaan wat die Here dink? Maar ons het die sin van Christus. Ons kan verstaan wat die Here dink. Ons het nou nodig in 'n tyd soos hierdie om te verstaan wat God dink. Ek het nie nodig om te verstaan wat enige ander persoon dink nie. Ek het meer belangrik vir my en vir jou op hierdie oomblik is, wat dink God? En ek kan vir jou sê, wat dink God? Want hoe meer tyd ek met die Here spandeer, hoe meer besef ek die Here se planne vir ons, is dat ons voorspoed sal hê en nie teëspoed nie. Die Here het 'n hoopvolle verwagting vir ons, 'n goeie toekoms vir jou, 'n goeie toekoms vir my. Maar ons moet tyd saam met hom spandeer, ons moet hom sien. En hoe meer ons hom sien, hoe meer ons tyd saam met hom spandeer, hoe meer ons tyd in die woord spandeer, hoe meer ons tyd in gebed spandeer, wil ek sê, gaan jy hom sien, soos Maria by Jesus se voete gesit het, en Jesus gesien het van aangesig tot aangesig, so gaan jy hom sien. En wat jy sien, dit gaan in jou hart begin kom. Wat jy hoor, gaan in jou hart begin kom, en dit gaan jou begin dryf. Daar's baie goed wat ons nou kan na kyk, maar ek wil jou aanmoedig, ons moet die Here sien. As ons 'n volgende vers gaan kyk, dan sien ons Jesaja 55 vers 8 en 9 sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë ook hoër as julle weë, en my gedagtes as julle gedagtes. Die woord sê God se gedagtes is baie hoër. En ek wil vandag vir jou sê, God is in beheer van elke situasie, want hy is buite tyd en hy is buite ruimte. Hy weet presies wat gebeur. Hy was wel bekend met hierdie situasie en hy is al klaar in jou môres. Hoor my wat ek sê, hy is klaar môre, is hy al daar. Voor jy by môre kom, is hy by môre. En hy is betrokke in ons lewens, mense.
Hy weet presies wat in jou bankrekening aangaan. Hy weet presies wat in jou lewe nou aangaan. Hy weet presies wat jou vrese is. Hy weet presies wat jy op die oomblik sê, Here, ek weet nie hoe nie. Daai goed weet hy van. En weet jy wat? Sy wee is groter as my wee. En sy gedagtes is groter as my gedagtes. Reg deur die Bybel het ons gesien dat God kom bonatuurlik deur op die tye wat ons dit die minste verwag. Op die tye wat ons dink, ons is in skaakmat, dis wanneer die Here opdaag en ons hele situasie verander. Nou, dis interessant, God se wee, God se gedagtes is groot, en sy gedagtes is bekend aan ons. Sy gedagtes is bekend aan die mense wat hom ken, wat in verhouding is met hom. Ons sal sy wee ken, ons sal sy begeertes ken, ons sal nie rondloop verward nie. Maar die duiwelse gedagtes is klein en ook bekend. Ons ken die duiwelse gedagtes ook. Dis klein, maar die duiwel wil vernietiging bring. Ons weet, hy kom, Johannes 10:10 sê, hy kom om te steel, te verwoes en te vernietig. Maar Jesus kom om lewe in oorvloed te gee. Nou hoor jy die wonderlike vers in 2 Korintiërs 2 vers 11. Wat sê, want ons is met sy planne nie onbekend nie. Ek en jy is nie met die duiwelse planne onbekend nie. Ons weet presies wat hy wil doen. Sy doelwit is om ons te vernietig. Maar ek weet dat die Here Jesus Christus het al reeds vir ons die uitkoms gegee. Saam met hierdie situasie, saam met hierdie versoeking, saam met hierdie krisis, het die Here al klaar die uitkoms gegee. En hy het dit vir jou gegee en hy het dit vir my gegee. En ons moet in hierdie oomblik net vashou aan sy hande en ons moet hom sien. As ons hom sien, sal ons lewens verander. En dis waar jou lewe en my lewe moet wees, is dat ons hom moet sien elke dag. In Christus sien ons God en ons het 'n oop hemel. Johannes 1 vers 52 sê, en hy sê vir hom, voorwaar, ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopen sien, en die engele van God opklim en neerdal op die seun van die mens. Julle sal van nou af sal julle die seun van die mens sien op en af gaan. Jy sal dit sien. Waarom? Ons sien dit deur Christus. Nou, as ons dink, dis die Nuwe Testament. Ons kan die Here sien, want ons het 'n oop hemel. Die voorhang sal dit geskeer. En daarom kan ons met vrymoedigheid na die troonkamer gaan. Daarom weet ons dat ons sit saam met hom in hemelse plekke. Maar dink 'n bietjie aan iemand soos Jakob in Genesis 28 vers 12. Sê die woord, en hy het gedroom. Jakob het gedroom. Daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel toe reik, terwyl die engel van God daarlangs opklim en daarlangs neergedaal het. Men Jakob het gedroom, en nadat hy gedroom het, het hy 'n klip daar gesit, en hy het hy klip gesalf, en hy het hy plek Bethel genoem, wat beteken huis van God. Maar hy het dit gedroom. Hy het dit nie eens fisies beleef nie, dit was 'n droom gewees. Ek en jy kan fisies die teenwoordigheid van God beleef, en ons kan 'n oop hemel beleef. Waarom? Want Jesus het dit vir ons gedoen, soos die woord sê. Ons kan dit fisies elke dag beleef. Ek wil hê jy dit moet in jou geesmens bietjie vatslaan, dat vandag kan ek en jy die Here so vertrou fisies. In jou krisis waar jy is, die Here het vir jou oop hemel gegee. Jy weet, ek weet daar's baie mense wat aansoek gedoen het by die regering vir fondse, maar hulle was geblok. Baie mense was geblok en dit was baie moeilik geweest. En dit was asof daar geen toegang was nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, as jy in Christus Jesus kom en jy kyk na Jesus, dan staan toegang na die hemel. Dis die beste plek om toegang vandag te hê, is in die hemele. En as jy in die hemel toegang het, by die God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, dan hoor hy jou begeerte, dan ken hy jou behoefte, en dan kom hy vir jou deur, mense. En daarom vanmôre wil ek vir jou sê, die Here roep jou om na hom te kyk. Soos Maria gekyk het na Jesus, soos Moses 'n begeerte gehad het om God van aangesig tot aangesig te sien. So moet jy 'n begeerte, dit moet jou grootste begeerte wees, jou grootste behoefte van 'n Christen, moet dit nou wees, ek wil hom sien, I want to see him, want hoe meer jy hom gaan sien, hoe meer jy hom gaan sien, hoe meer sal die storm stil word, when you see him, everything will change, when the things of the earth will grow strangely dim, turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. Then the things of the earth will grow strangely dim. Hoor mooi, the things of the earth.
Dit wat jy nou beleef sal verdwyn in die aangesig van hom. Hoe meer jy na hom kyk, gaan dit wat die Here in jou lewe beplan, gaan vervulling kom. Waarom? Want hy is die een wat dit in vervulling bring. Want daar's 'n oop hemel. En ek verklaar geleenthede wat vir mense nou oop gaan. Ek verklaar hoe meer jy na hom kyk en die oop hemel sien, sal jy sien hoe die vensters van die hemele oor jou lewe oop gaan. En sal jy sien hoe God vir jou deurkom op 'n bo-natuurlike manier soos nog nooit vantevore nie. Want dis sy belofte. Hy het gesê, Jesus het vir ons 'n oop hemel gegee. En die vensters van die hemel is oop. En Here, ek verklaar dit. Here, ek weet nie hoe u vir mense gaan deurkom nie, maar ek weet u gaan vir hulle deurkom, want daar's 'n oop hemel. Nou as ons gaan kyk in die woord van die Here, dan sien ons Lazarus toe hy dood gegaan het. Kom Martha en Maria by Jesus en hulle stuur 'n boodskap uit na Jesus om Jesus te gaan haal en te sê Lazarus is siek. As ons Johannes 11 vers 4 kyk, dan sê die woord van die Here en toe Jesus dit hoor, sê hy hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God en sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. Hoor wat sê Jesus? Ja, Jesus sê eintlik hierdie siekte wat jy nou beleef, gaan jy God die Vader op 'n ander manier sien deur my. Jy gaan God die Vader sien op 'n manier wat jy hom nog nooit voorheen gesien het nie, Martha, en wat jy hom nog nooit voorheen gesien het nie, Maria. Ja, Maria, jy het my voete gewas. Ja, Maria, jy het met trane my voete gewas en voor my gekniel. Maar nou gaan jy my beleef op 'n manier en jy gaan my Vader sien op 'n manier wat jy hom nog nooit voorheen gesien het nie. En as jy hom gesien het, dan gaan dit my verheerlik, maar dan gaan dit ook my Vader verheerlik. Nou vandag wil ek sê, net soos die Here vir Martha en Maria gesê het, dat hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sê die Here ook, dit wat nou in hierdie oomblik in Suid-Afrika in die wêreld gebeur, is nie in hierdie oomblik om God in 'n verleentheid te plaas nie, maar dis 'n goddelike geleentheid, dat ek en jy God se heerlikheid gaan sien. Dis wat die Here gaan doen. Hy gaan dit eerstens in elke wedergebore kind van God doen. Hy gaan dit persoonlik, gaan hy in jou lewe kom werk, soos jy hom nog nooit voorheen in jou lewe sien werk het nie. Dis wat hy gaan doen. Maar jy moet glo. Jy moet dit glo. Jy moet sê, Here, I want to see you. I want to see you, Lord, like never before. En is interessant, wat was Martha en Maria se optrede, want hulle het 'n verwagting gehad. Jesus kom nie altyd hoe ons wil hê hy moet kom nie, en hy doen nie ook altyd wat ons wil hê hy moet doen nie. Hy kom op ons tyd nie. Jesus kom op sy tyd en op sy manier kom hy. En in jou situasie op hierdie oomblik, het jy dalk 'n idee hoe die Here moet werk, jy het dalk 'n verwagting hoe hy moet deurkom, en jy het dalk 'n persepsie hoe hy moet deurkom. Maar ek wil vandag vir jou sê, die Here is nie gebind in jou persepsie en my gedagtes nie. Sy weë is groter as ons weë, en sy planne is groter as ons planne. En jy moet vandag dit hoor. Jy moet vandag hoor dat God is in beheer, maar jy moet by sy agenda opdaag. En ons kan nie laat hom by ons agenda opdaag nie. Hy het 'n plan, en hy het 'n agenda. En sy agenda is volmaak. En sy agenda is die plan wat ek en jy moet volg. Nou hoor mooi wat ek gesê het. En dit is presies wat Martha en Maria gedoen het. Want as ons gaan kyk na Johannes 11 vers 20, het hulle juis gedink die Here moet op 'n manier kom werk wat hulle verwag het. As ons kyk na vers 20, dan sê, en toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. Vers 21 van Johannes 11. En Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Nou dink net wat sê sy op hierdie oomblik. Sy sê op hierdie oomblik, sê sy, Jesus, as u nou hier was, dan was alles alright. Dan kon u gekom het, en u kon die hand op my broer gesit het, en die siekte kon van hom verdwyn het, en dan we live happily ever after. Nou is u nie hier gewees. Haar idee was, die Here was te laat. Nou hoor mooi, toe sê Jesus vir haar, nee, maar hy is nie dood, hy slaap net. En toe sê sy, ja, maar en toe daar 'n gesprek tussen haar en Jesus, ja, oor die dooies en die opstanding, en dat Jesus, ja, hy gaan opstaan by die opstanding. En op daai oomblik is daar 'n gesprek daaroor.
Maar Jesus het toe gevra gesê, maar ek is die opstanding en ek is die lewe. Jy verstaan nie my weë nie. Ek is nie gekoppel aan jou idee en jou plan hoe ek moet werk nie. En Jesus sê dit toe vir haar, hy sê, jy verstaan eintlik nie wat ek besig is om te doen nie. En toe gaan hy verder en hy geroep toe van Maria, en hoor wat Maria se reaksie. En toe Maria kom waar Jesus was, en hom sien, val sy aan sy voete neer, en sê vir hom, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie, sy sê dieselfde. Maar die verskil is, sy kom val voor Jesus se voete neer. En sy begin eintlik te ween. En Jesus kon nie anderste as om empatie te hê met haar nie. Jesus kom nie anderste as om sy hart het uitgegaan, want hy het Maria geken. Hy het geweet wie sy is. En sonder dat hy antwoord, want jy sien, Jesus het nie nodig om elke vraag van ons eers te antwoord nie. Hy het nie eens Maria geantwoord nie. Al wat hy gesê het is, waar is hy begrawe? Waar is hy begrawe? Jy sien, baie keer soek ons antwoorde, en die Here het al klaar die antwoord op die antwoord. Ons moet net toelaat dat hy die antwoord wees. Hy het al klaar 'n antwoord op die vraag, man. Al klaar, daai goed wat jy vra, het al klaar die antwoord. Jy moet net toelaat dat hy die antwoord wees. Maar wat doen ons? Ons wil eers dit verklaar, ons wil dit eers verstaan, ons wil eers sê hoe die Here moet werk en waar hy moet werk en hoe hy moet deurkom. Wil ek vandag vir jou sê, die Here werk nie so nie. Jy moet hom vertrou, jy moet glo dat hy die beste plan vir jou en vir my in gedagte het. En jy moet oorgee. Dis wat die woord ons leer. Dis wat geloof is. Geloof is om te vertrou in die onsienlike. Geloof is juis om te vertrou wanneer daar niks is nie. Wanneer daar 'n wolkie so groot soos 'n man se hand is, dan sê jy mense hart op die reën is op pad hoor. Die reën is op pad. Die reën gaan val. Jy sien nie in die fisiese dan nie, want jy het Jesus gesien. En as jy Jesus gesien het, het jy die deurbraak gesien. Nou ek wil afsluit na vers in Johannes 11:4, wat sê, en toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood nie, maar tot die heerlikheid van God. Die Here sê, dat dit wat nou in die wêreld gebeur, is nie om God in 'n verleentheid te plaas, of die kerk in 'n verleentheid te plaas, om die Christene in 'n verleentheid te plaas nie. Dis nie om jou en my op 'n plek te plaas, waar ons verleë staan nie. Maar hierdie is nou, op hierdie oomblik, in die wêreld, om God te verheerlik. Hierdie gaan God verheerlik, en dit gaan God in jou lewe verheerlik, en dit gaan God in my lewe verheerlik. Net soos Lazarus uit die dood opgestaan het. Net so gaan jou situasie ook lewend word. En ek weet nie wat is vandag jou grootste vrees nie. Ek weet nie wat is vandag jou grootste probleem nie. Baie van julle kan dalk na my luister en sê, Charl, ek weet nie eers of ek 'n werk het, nadat ek uit hierdie lockdown teruggaan. Baie mense kan vir my sê, Charl, ek weet nie eers of ek 'n inkomste gaan hê nie. Maar ek wil sê, net soos Lazarus, sy situasie gelyk het, of het onmoontlik is. Hy was al 4 dae dood. Hy het al geryk. Kan jou situasie in die fisiese lyk onmoontlik. Wil ek vir jou sê, dis dalk net tyd, dat jy kan sien wat God sien. En die grootste deurbraak is net om die hoek. Net om die volgende draai, gaan die grootste deurbraak beleef. Daai verleentheid, daai situasie, daai omstandighede wat soos vrees aan jou kom eet, wat amper wil op jou kom klou, wil ek vir jou in hierdie oomblik kom sê, die Here het dit in beheer. Jy moet reg sien, en jy moet reg hoor in hierdie oomblik. En dit is God se hart. Dit is die Here se hart in hierdie oomblik. Maar wat's jou optrede? Wat's jou gesindheid? Wat gaan jy doen nou? Gaan jy, soos Martha en Maria, vra, want hulle het vrae gevra, of gaan jy die antwoord sien wat Jesus is, wat die opstanding is? Hy is die opstanding, hy is die lewe, hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. As jy Jesus sien, het jy die Vader gesien. En as jy die Vader gesien het, dat jy die mees belangrikste ding op aarde gekry, wat 'n Christen kan kry. En dis om die Here in aksie te sien. Dis God se hart. En dis sy begeerte vir elkeen wat na my luister. En ek wil vandag vra, kom ons bid saam.
As jy hier sit, by die huis, as jy sit, daar in jou sitkamer, of in jou kombuis, of waar ook al jy is, en jy sê, Charl, hierdie boodskap het tot my gepraat, ek voel nogal iets soos Maria en Martha, wat voel alles het te veel geraak. Lazarus is dood, wat nou? Jy voel dalk Lazarus is dood, jy voel, tot hier toe kon ek het maak, maar ek kan nie meer verder nie. Hierdie situasie is nou vir my ondraaglik, ek weet nie wat om te doen. Ek kan nie. Wil ek vir jou sê, toe Maria begin te huil, toe het Jesus al die oplossing gehad. Jesus het klaar jou oplossing. En kom ons dankie Here, vir die deurbraak in jou en in my lewe. Kom ons bid saam. Vader, daar is soveel mense wat nou in hierdie oggend na my luister. En dalk in 'n mate voel, waar is die Here? Dalk voel Here, hierdie raak nou vir my te veel. Ek kan dit nie meer vat nie. Maar Jesus, u woord is baie duidelik as ons u sien. Soos Martha en Maria u gesien het. Toe hulle sien hoe u Lazarus opwek, toe verander hulle hele situasie. Ek vra Here, dat mense u nou so sal sien. Vra dat hulle wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk sal sien. Ek vra vir opstandingskrag om nou in mense se situasie in te beweeg. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, woon ook in ons. En ek vra dat daai selfde opstandingskrag nou 'n deurbraak sal gee in elke situasie in mense se lewens. Here, of dit nou finansiëel, emosioneel, of op watse gebied dit ook al mag wees, of dit genesing moet wees, vra ek, Here, genees in die naam van Jesus nou. Nou, Vader. Terwyl mense nou luister na my, vra ek, Vader, in Jesus naam, dat u nou kom en 'n wonderwerk doen, Here. En ek gee aan u al die eer, al die lof, en al die aanbidding daarvoor, in Jesus naam. En as jy saam met my stem, sê net daar waar jy is by die huis. Amen! Amen, dankie. Ons eer die Here daarvoor. Ons gaan nou sommer verder gaan, en ons gaan nou by die tafel van die Here sit, en ons gaan nou nagmaal saam gebruik as familie. Kry jou familie by mekaar, terwyl julle nou saam nagmaal gaan gebruik. Ek is so dankbaar om saam met jou in jou huis te kom, en saam met jou net saam aan die tafel van die Here te sit, en ek wil eerstens begin dat Here, ons doen die nie uit ritueel uit, en ek weet ons doen dit nou van die begin van die lockdown, het ons elke Sondag, het ons julle aangemoedig om dit te doen, en ek weet ek en my huisgesin, ons doen dit elke dag, op hierdie oomblik, die hele lockdown deur, het ons dit elke dag gedoen. En dis net hierdie herinnering dat Here, selfs in hierdie tyd, Here, sal u ons nie los nie. In hierdie tyd sal u nie die hand van ons onttrek nie, want die hand het nie tekort geword nie. Here, en die brood is eintlik 'n teken van u voorsiening op elke gebied in ons lewens. En ek wil nou vir jou vra, dat terwyl jy die brood vat, wat 'n teken is van God se voorsiening, nie net vir jou liggaam nie, maar in elke aspek van jou lewe. En wil ek hê dat jy in jou huisgesin saam moet bid, en daai goed voor die Here nou moet sê, Here, ons vertrou u nou hiervoor. Dis waar ons die Here voor vertrou en verklaar dit in hierdie oomblik. En jy sal sien hoe die Here selfs vir jou op daai gebied deurkom. Kom ons gebruik nou die brood as 'n teken van Jesus se voorsiening. Dis wonderlik. Nou, kom ons by die druiwesap, en ek dink jare terug het ons 'n lied gesing. The blood that Jesus shed for me. It will reach us to the highest mountain. It will go to the lowest valley. The blood that gives us strength from day to day. En ek wil sê, mag die bloed van Jesus vloei na daai plekke toe, wat jy in jou wildste drome gedink nie kan vloei nie. Want daai plekke waar die bloed van Jesus gaan vloei, is die plekke wat dood is, gaan hy lewe bring. En mag dit vloei na plekke wat jy dink dormant en dood is, en dat daar lewe sal opkom op plekke waar jy die minste verwag. Mag die bloed van Jesus vandag 'n teken wees van God se lewe in jou lewe.
Kom ons gebruik dit saam as 'n teken van sy lewe in ons lewens. Amen. Kom ons bid saam. Vader, terwyl ons nou weer eens aan die tafel van die Here gesit het en die druiwesap en die brood gebruik het as 'n teken, Here. U woord sê, doen dit dikwels. Wil ek verklaar, Here, dat hierdie week wat mense gaan sit, Here, dat hulle net sal vrede beleef. Ek vra, Here, nie die vrede wat die wêreld gee nie, maar die vrede wat van U afkom. Dat hulle vrede sal beleef, Here, en besef, Here, en beleef dat U is met hulle. Here, U is nie 'n God van ver nie, U is 'n God van naby. En Here, dankie hierdie tafel, Here, staan vandag vir die tafel van oorwinning. En mag elkeen oorwinning vandag en hierdie week in hulle lewe beleef. Amen. Terwyl ons nou kom by hierdie deel wat so belangrik is, wil ek sê weer eens baie dankie vir almal wat getrou gegee het, hierdie maand, en baie mense het definitief gegee, nie uit hulle oorvloed uit nie, maar juis uit dit wat nie maklik was om te gee nie. En terwyl ek dit sê, dink ek veral wat aan Habakuk sê, al wou die vrye boom nie bot nie, en daar geen wingerd oes was nie, nog dan sal ek jubel in die Here. En hoe jubel ek baie keer die Here is deur om in geloof te gee, deur om te sê, Here, te midde van my oorvloed gee ek uit dit wat ek selfs nou het, Here, en dit wat selfs nie baie is nie, gee ek. En weet die Here sien dit raak. Die Here sien dit raak en ek weet hy gaan vir jou deurkom. Ek weet dit, want ek het dit in my eie lewe beleef, dat op die tye wat ek die gevoel het is die einde, het die Here juis op daai tyd van my deur gekom, want hy bly die bron. En dit wil ek vir jou vra vandag, dat jy dit moet besef, God is jou bron, en ek wil ook daarvoor vir jou bid. Kom ons bid saam, terwyl jy met 'n blymoedige hart gee. Here, ek wil vandag vra, dat U op maniere vir mense sal voorsien, wat hulle nog nooit eens aan gedink het nie. Ek bid dat U hulle gedagtes en planne sal gee, wat hulle nog nooit voorheen eens aan gedink het nie, en dat U bo natuurlik vir mense sal voorsien. Here, wat gee in hierdie oomblik ook. Here, en vir elkeen wat luister, mag U hand van voorsiening sigbaar wees. Here, U is ons bron. Here, ons elke behoefte sal U voorsien, volgens die rykdom vir die genade wat daar is in Christus Jesus. U is ons bron. En ek verklaar dit oor elkeen se lewe nou, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat U vanmôre ook ingeskakel het en geluister het na AGS Brandpunt, en mag hierdie week vir jou 'n goeie en 'n geseënde week wees, vir die mense wat môre begin werk, wat daar verligting was op die lockdown, wil ek bid dat die Here jou sal seën. Vir die res wil ek vra, Here, is dat U hulle ook sal seën, en dan volgende week gaan ons mekaar weer sien, en ek wil sommer vir jou sê, wat jy ook al, wat se kant van dit jy val, of jy al kan begin werk of by die huis is, wil ek vir jou vra dat jy regtig waar net jou oë sal vestig op Jesus Christus, die volleinder van jou geloof. Baie dankie en geniet die week verder.